Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Dinsdagoggend. Ja, ek vertrou en hoop dat elkeen van julle 'n baie geseënde en 'n baie mooi Paasnaweek gehad het. Vir baie van ons is nou weer die begin van die werkweek. So baie sterkte daarmee. Sterkte ook vir al die kinders wat môre weer met skool moet begin. Vriende, ons gaan voort met Jeremia en ons is nou by hoofstuk 9. Ach, was my kop maar water en my oog een fontein van trane, so dat ek dag en nacht kon huil oor die gesneuweldes van my dogter, van die dogter van my volk. Ach, was daar maar in die woestyn een oornagplek vir reisigers, dan sou ek my volk verlaat en van hulle weggaan, want hulle pleeg allemaal egbreek, hulle is 'n bende troueloses. Hulle span hulle tong soos 'n boog met leens, en nie met betroubaarheid nie, word hulle helde in die land. Ja, van boosheid na boosheid gaan hulle voort, en my ken hulle nie, is die uitspraak van die Here. En die Jeremia het twee reaksies op die boosheid van die volk. Die een is dat hy sê hy wens al was in die woestyn 'n oornagplek. Is daar iewers 'n plekkie was wat hy daar kon gaan wegkruip het. Aan die ander kant is hy ook deel van die volk. Dis ook sy mense. En daarom huil hy. Daarom sê hy wens eintlik sy hele kop was water, dat hy maar dag en nag kon huil oor hulle. Vriende, baie keer hoor ek mense baie hard oordeel oor die kerk. Maar dit is my en jou mense. Dit is ons mense. Ons kan ons nie losmaak van dit nie. Ons kan nie daar iewers in 'n hoekie alleen gaan wegkruip nie. Ek onthou toe ons kinders was, het ons so halleluja liedjie gesing, ek en my klein hoekie en jy en joune. Maar dis verkeerd. Oor daai woorde was verkeerd. Ons is deel van die gemeenskap, ons is deel van die kerk. En daarom as daar fout is, as daar goed verkeerd is, dan moet ek en jy huil daaroor. Dan moet ons letterlik in rou gaan en huil, maar onttrek, dit kan ek en jy nie doen nie. Ons is maar deel hiervan. Vriende, in moeilike tye, in moeilike morele tye, het ek ook hierdie gebed gekry, wat ons kan bid, wat ons saam kan bid. Kom ons bid het. Here Jesus, kenner van mense harte, vergewe my wanneer ek so hard besig is om ander se gunst te wen, dat ek vergeet dat u goedkeuring belangrik is. Leer my onderskei tussen geloof en bygeloof, tussen besig wees en vrugbaar wees, tussen nederigheid en minderwaardigheid, tussen beginselvastheid en hardkoppigheid. My verstand is te min, my hart te powe, my wil te krom en my verskonings te goed, om werklik moeite te maak met onderskeiding. Heilige Jesus, Here van die Here, bly by my in hierdie moeilike en moeisame tye, waarin bedrog, gewoonte, leens, kunsvorm, wreedheid, wetenskap en misbruik 'n speletjie geword het. Here, leer my om die goeie te onderskei, wys my deurlopend op die uitnemender weg, wanneer ek moet onderhandel. Laat my begrypend, kalm en saggeaard wees, ferm, maar nie hardstarrig nie, mededeelsaam, maar nie roekeloos nie, regsinnig, maar nie koud nie. Al kan ek die met wie ek tot 'n vergelyk moet kom, dalk nie lief kry nie. Help my om steeds respek te betoon. Al verskil ons oortuigings,
Laat my steeds goed praat van hulle. Bly by ons. Bly in my. En laat my in u bly. Amen. Vriende, mag u regtig baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.